Goeiedag. Hierdie is 'n woordsom vir graad 10 en dit gaan oor ouderdom. Ons kyk die video mos 1 of 2 keer deur en dan kyk 'n mens of mens kan verstaan hoe dit te mekaar steek. Hier staan geskryf: 'n e Pa is 2 keer so oud as sy seun 10 jaar gelede, maar hy is 3 keer so oud as sy seun. Bepaal nou die pa se huidige ouderdom. Ek het hier bo geskryf dat ons moet onthou, skryf x as ons nie weet wat 'n waarde is nie. Dis maar deel van woordsomme. Plaas ons 'n woordsoom kry, moet ons hom 'n paar keer deurlees om die inligting eers op te tel en dan met antwoorde moet ons dit omsit in 'n tabel of op 'n en of 'n manier om by 'n oplossing van die probleem uit te kom. Ek lees net weer, 'n e pa is 2 keer so oud as sy seun. Ek gaan daarmee begin. So, ons het twee mense, 'n pa en 'n seun. Wanneer ek 'n ouderdomsom kry, sit ek die mense waarvan gepraat word bo. Nou kan baie keer selfs 3 wees. En dan waaroor gepraat word langs die kant. So dit reseptik in hierdie ry en dan hou ook die inligting van die pa en die seun 12 so onder mekaar. Hier het hulle gepraat van wat hulle ouderdom tans is en het hulle ook gesê wat hulle ouderdom 10 jaar gelede sou wees. Dit vat 'n bietjie oefening om dit gewoon te raak, so ek gaan hierso dit nou vir ons invul. 'n Pa is 2 keer so oud as sy seun. Die vraag het gesê ons moet die pa se ouderdom kry en baie mense glo ons moet dan die pa x maak. Ja gedagtenfoeling en woordsommer dat ek hou daarvan om die kleiner getal altyd x te maak as ek kan maar jy kon die pa ook x gemaak het dan die som heel anders uitgewerk maar met dieselfde antwoord. So ons gaan hierso gaan ek die seun x maak en die pa in verhouding tot die seun sy ouderdom skryf. So die eerste ding wat ek doen is ek sê die seun is x dan sê ek die pa is 2 keer so oud as sy seun. So dit kan ek dan nou gaan inskryf want ou die moeilike ding hierso is dat mense wil gaan vir 'n ouderdom so 6 of 16 of 40, jy moenie. Ons weet nie outer is die pa nie, ons weet nie outer is die seun nie. So ons kies die een as x en die ander een dan in verhouding tot hom. Die seun is 'n ouderdom en die pa is dus x en die pa is twee keer so ouer wat dan 2 * x sal wees. Dan sê hulle verder, praat hulle van 10 jaar gelede. En dan praat hulle van ietsie so van was hy drie keer so oud as sy seun want dit is eers hulle ouderdom op bepaal 10 jaar terug. So jy vra vir jouself, hoe oud was ek 10 jaar terug? Dis my ouderdom nou -10. Dit skryf ons dan nou hier en hier in. So die seun was X jaar nou. So 10 jaar terug was wat sy ouderdom ook al was -10. Dit skryf ons dan hier so onder seun, sy ouderdom 10 jaar gelede en die pa 10 jaar gelede sal dan hierdie lelike nommer -10 wees. Hierdie het ons nou, hulle twee se ouderdomme 10 jaar terug. Nou as jy nog so 'n bietjie van 'n slag gehad. Helaas hier geskryf dat 10 jaar gelede, dis dan hierdie ouderdom van die pa en hierdie ouderdom van die seun, was hy wat die pa is, 3 keer so oud as sy seun. Nou hierdie val verkeerd op die oor, want dit klink so die hy 3 keer, so dan wil almal die pa gaan maal met 3, maar dit is nie heeltemal so nie. Dit is hierdie ouderdom was 3 maal hierdie ouderdom. Ek sê weer, hierdie ouderdom was of is 3 maal hierdie ouderdom en ons skryf dit so. Die vergelyking sal dan wees, die pa se ouderdom was 3 maal die kind se ouderdom. Dit is 'n bietjie moeilik om dit uit te kry. 10 jaar gelede, wat ons laat gewerk, was hy die pa 3 keer so oud soos sy seun. Onthou dit nou, die pa is gelyk aan 3 maal die kind se ouderdom. Jy moet dit maar so 'n paar keer lees. Die 10 jaar gelede was hy 3 keer so oud as sy seun. Dit voel ongemaklik die gemiddelde mens van die 3 uur gaan maal. Dis nie hy is 3 maal daai een, moet dit nie onderskat nie. Nou gaan ons net hierdie vergelyking oplos. Nou gaan ons hierdie vergelyking net oplos. Hier het ons die pa se ouderdom geskryf 10 jaar gelede is 3 maal die seun se ouderdom. Ek het nou 'n klomp keer gesê. Nou nou gaan ons hierdie vergelyking net oplos om x te bepaal. So die eerste ding wat ek doen, ek gaan hierdie 3 hier invermeenigvuldig. Dan kry ek hierdie antwoord en dan gaan ek met ander woorde die x se almal aan een kant toe vat. Ek wil dan vir my x se positief hê, so ek gaan hierdie 2x hierdie kant toe bring. Ek gaan -2x hierkant, -2x hierkant. Dan gaan ek hierdie +30 hierso en +30 aan hierdie kant. Dan kry ons die antwoord, x is 20. Ek het net vinnig goed hier uitgeskryf. Let net op, ons het dit nie vergeet nie. Nou is ons nie klaar met die som nie. Nou het ons 'n waarde vir x gekry. Nou moet ons gaan bepaal wie het ons aanvanklik x gemaak. Ons het die seën hier bo aanvanklik x gemaak. So dit is die antwoord wat ons nou het. Ons het daai x se waarde. So die ouderdom nou van die seën het ons nou gekry. Ek het spesiaal nou gaan terugskryf binne my tabel in dat ek kan sien wat ek uitgewerk het. Dit is 'n gekrap, maar mense doen dit sommer daai in 'n potlood, net netjieser, en dat jy vir jouself kan sê wat jy uitgewerk het. Ek het hier gesê onthou dat x is nog nie die antwoord nie, ons moet nou eers verder dink. Jy vra dan vir jouself, wie of wat is hierdie x ding wat ons nou uitgewerk het in hierdie som? En dan sê jy vir jouself, goed, ek begin het ek die seun se ouderdom x gemaak. So, die seun se is nou x, dus 20 jaar oud en dan finaal die pa is nou 2x so dis 2 maal 20 so die pa is 40 jaar oud so ons moet die ons gebruik die tabel om ons te beplan ons skryf ons 'n vergelyking ons los die vergelyking op ons kry 'n x en dan bepaal ons net wat is hierdie x die oorspronklike vraag was bepaal nou die pa se huidige ouderdom so dan kyk ons wat het ons die pa nou Daar is pa, hy's 2x, so dis 2 maal 20 en dan het ons ons finale antwoord. Ons hoef nie al hierdie goed te skryf nie. Onthou aan die einde van 'n woord som het jy net sê. Die pa is nou 40 jaar oud. Dis al wat jy hoef te skryf. Maar hier's my net 'n beplanning om daarby uit te kom.